Hallo julle, baie welkom. Vandag vier ons Palm Sondag, die triomfantelike intog van Jesus in Jerusalem. Nou hierdie Palm Sondag is die begin van 'n ongelooflike week vir Jesus. Eers word hy toegejuig, die mense besing hom en hulle skree vir hom en hulle waai hulle palmtakke en dan word hy gearresteer. Hy word gevang en dan word hy verhoor. Hy moet hof toe gaan. Na dit word hy veroordeel. Hulle bevind hom skuldig en dan word hy gestraf. Jesus sterf aan die kruis. Maar gelukkig weet ek en jy dat dit nie is hoe hierdie storie eindig nie. Maar ons lees volgende week verder daaroor. Vandag fokus ons eers op Palm Sondag en wat beteken Palm Sondag nou eintlik? Ons lees van Palm Sondag in al vier die evangelies, maar spesifiek in Matteus 21. Maar kom ek skets eers bietjie vir julle die agtergrond. Nou Jesus was 'n rabbi. Dit is 'n leermeester. Hy het die mense van God geleer. En Jesus was 'n wonderwerker. En Jesus was 'n rebel. Hy het baie goed gedoen en gesê waarvan die Joodse godsdienstige leiers glad nie gehou het nie. En Jesus se bediening op aarde het gegroei. Daar's baie mense wat in hom begin glo het en hom gevolg het. Baie wat vir hom lief geraak het. Ander wat hom gehaat het, party wat hom gevolg het oor die tekens en die wonderwerke wat hy doen, en ander wat graag wou hoor hoe hy met ongelooflike gesag oor God praat. Nou, in hierdie tyd wat Jesus met die mense oor God praat, sê hy vir hulle dat God sy pa is. En die Joodse leiers het glad nie hiervan gehou nie. Vir hulle was dit baie erg, hulle het hom nie geglo nie, en hulle het glad nie gedink dat Jesus die koning kan wees wat God sou stuur nie. Jesus het nie belangrik gelyk nie, hy het nie belangrik voorgekom nie, Jesus het nie sy mag op die mense afgedwing nie, hy het hulle nie forceer om hom te dien nie. Hy was nie die typiese koning op 'n wit perd wat die mense gedink het hy behoort te wees nie. Nou, die Joodse leiers was bang om hulle mag en beheer aan Jesus te verloor, en daarom maak hulle in die openbaar planne om Jesus dood te maak. Nou kom ons terug na die Palm Sondag toe. Nou op hierdie dag was daar baie Jode of dan Israeliete in Jerusalem, maar ook mense van baie ander nasies, onder andere die Romeine. Nou julle sal onthou dat die Romeine 'n baie sterk volk was. Hulle het meeste van die wêreld teen hierdie tyd verower en dan ook die Israeliete. Met ander woorde, hierdie Jode of Israeliete wat in Jerusalem was, was slawe van die Romeine gewees. So Jesus het nou soos al die ander goeie Jode Jerusalem toe gegaan om die Pasga te vier. Nou hierdie Pasga was 'n fees gewees wat die Jode gevier het om hulle te herinner hoe God hulle beskerm het teen die dood met die 10de plaag in Egipte. En ook hoe Jesus of God dan eerder die koning Farao gekry het om die Israeliete toe te laat om uit Egipte uit te trek. So nou het ons hierdie mense, die Israeliete of die Jode, wat weet dat Jesus die koning is en dat hy op pad is Jerusalem toe. En hulle is so opgewonde hieroor dat hulle hardloop om hom te ontmoet. Net so buitekant die dorp by die Olyfberg. Maar in plaas dat ek vir julle hierdie storie verder vertel, het ek vir julle 'n verrassing. Ons gaan vandag 'n bietjie kuier by die Colab Kids. Nou dit is 'n klomp kerke wat saamwerk om die goeie nuus van Jesus onder kinders te versprei. En deel van hierdie span is 'n baie spesiale donkie en hy wil graag vandag sy storie vir julle vertel. Ag Dana, ek is nou so nuuskierig. Vertel ons asseblief van daardie dag. Daardie dag wat jou hart wou bars van vreugde. Ja, vertel. Ons wil graag van jou vreugde hoor. Goed, waar sal ek begin? Ja. Jesus het my gekies. Ja, Jesus het ons almal gekies om sy kinders te wees. Ons weet dit al. Nee, man, Sniffels, luister klaar.
ek, Donna Donkie, is gekies om Jesus op my rug te dra. Vir jou? Hoekom? Waar? Wanneer? Jy is dan ons vaal, ou Donna. Eindelijk weet ek nie, maar ek onthou dat mama altyd vertel het dat Jesus nie kyk hoe groot of hoe sterk of hoe mooi iemand is nie. Mama Jeho het definitief geweet dat God eerder na jou hart kyk as jou vol ou lyfie. Precies net so. Dis hoekom Jesus my gekies het. Jesus se vriende het my gesien, my rug was vol stof. Maar hulle het 'n goeie plan gemaak. Een het sy bokkleed uitgetrek en oor my Donna rug gegooi, sodat Jesus sag en skoon op my rug kon ry. Waarheen het jy gery, Donna Donkie? Seker na die plek om daai Romeinse soldate op hulle plek te gaan sit. 'N lang skerp swaard was seker in hulle hand. Nee, nog baie meer spesiaal. Die hele stad was opgewonde. Mense het heen en weer geswaai. Ek was donkie gelukkig. My stert kon nie ophou swaai van blydskap nie. Ek onthou die story, ja. Mense het uitgeroep, Hosanna, prys die Here! Donna Donkie, was jy seker mos baie trots dat jy gekies was om die koning van die Jode te bring na Johannesburg. Ek bedoel Jerusalem. Maar toe begin skreeu daai Romeinse soldate. Hoekom so wreed? Hulle was jaloers dat die mense Jesus eer. Jesus het hulle seker gestraf vir daai swak maniere. Nee. Jesus het altyd nederig en sagmoedig gebly en het gesê, as die mense hom nie eer nie, sal die klippe te doen. Ja, soos wat daar in Donkie Pense 4 vers 4 staan. Oef, Filippense 4 daarna. Nie Donkie Pense nie. Daardie versie beskryf presies hoe ek daardie dag gevoel het om die koning van alle konings op my rug te hê, was baie spesiaal. Ek dink julle sal saam met my stem, nadat ons na Donna Donkie se storie geluister het, dat Jesus heeltemal die teenoorgestelde was van wat die mense gedink het. Jesus was liefdevol, hy was nederig, hy het nie gedink hy is beter as ander nie. Jesus was genadig, hy het vergewe en Jesus was diensbaar. Hy het eintlik aan ander gedoen wat hulle aan hom moes doen. Maar meer as dit, besef ons dat die Jode of die Israeliete van daai tyd glad nie besef het dat Jesus nie eintlik gekom het om hulle van die Romeine te bevry nie. Nee, hy het vir iets baie groters as dit gekom. Hy het gekom om ons en hulle verhouding, hulle vriendskap met God te herstel, om hierdie vriendskap van ons gesond te maak, om het heel te maak, deur vir ons sondes aan die kruis te sterf. En daardeur het hy ook vir ons die grootste geskenk wat ons kan kry gegee, dat ons vir ewig saam met hom sal leef.
Julle, hierdie geskenk is vir almal wat die woord van God hoor en kies om Jesus in hulle harte te verwelkom. Ek dink julle sal saam met my stem dat ons ook soos die mense van daardie tyd, die Israeliete, ons palmtakke vir Jesus kan waai en saam met die klippe kan uitskree dat Jesus ons verlosser en koning leef en dat hy terugkom vir ons. Julle, Jesus kom weer as die koning van ons lewens om ons te kom haal. Julle kan dit weet soos wat julle julle eie gesigte in die spieël ken. Hy kom weer. Niemand van ons weet wanneer nie. Ons ken nie die tyd of die plek nie, maar ons lees oral in die Bybel dat die tyd naby is. Nou sê vir my, het jy gekies om in Jesus te glo, om hom te volg, om op hom te wag? Verwag jy die terugkeer van die held van die wêreld? Julle, ek is so opgewonde. Besef julle dat as Jesus weer kom, kom hy as die koning wat die ganse wêreld sy koninkryk gaan maak. Vandag se doen aktiwiteit is herinner klippe. So jy kan tuin toe gaan en vir 'n paar klippies in die tuin gaan kry. En dan kan jy lekker skoon was, droog maak en dan kleur jy die agtergrond in met 'n bietjie verf of dalk koutjies soos wat ek hier het. En dan teken jy vir jou 'n gesiggie op hierdie klip. 'n Blydskapsgesiggie om jou te herinner aan dit wat Jesus vir jou gedoen het, vir elkeen van ons gedoen het. Kom ek bid vir ons. Vader God, baie dankie dat ons kan weet dat U ons so lief gehad het, dat U U enigste seun gestuur het om in ons plek vir ons sondes te kom sterf. Jammer oor alles wat ons doen wat die hart seer maak. Help ons asseblief om dadelik te besef wanneer dit gebeur. Ons weet dat ons dit net kan doen met U hulp en genade. En daarom vra ons ook vandag vir U om ons te help om uit dankbaarheid vir hierdie groot geskenk wat U vir ons gegee het, op so 'n manier te leef wat U gelukkig sal maak. Amen. Maats, ek hoop julle het 'n wonderlike week. Geniet dit om julle klippies te maak en onthou wat Jesus vir ons gedoen het. Totsiens. My pa is die koning van die heel alweer. Kom wat wil, ek sal dit nooit vergeet. Die winde kan waai en die berge kan val. Hy het gesê en voorsien en hy sal. Ek se koning se kind, ja dit maak my 'n prins. Jy lewe is Christus, selfs die dood is een wind. Van niks is ek bang nie, dit sê ek jy nou. My pa is die koning onthou. My pa is die koning van heel alweer. Kom wat wil, ek sal dit nooit vergeet. Die wind kan waai en die berge kan val. Hy het gesê, hy voorsien en hy sal. Ek se koning se kind, ja dit maak my 'n prins. Die lewe is Christus, selfs die dood is een wins. En niks is ek bang nie, dit sê ek jy nou. My pa is die koning onthou. My pa is die koning onthou. My pa is die koning onthou.